Hoe lank gaan jy nog met daai calculator mentality rondloop? Dis 'n baie harde ding. Dit is 'n baie harde ding. Ek het dit vir lank ook gedoen. Ek loop vandag in Pick n Pay rond. Ek doen gou my inkopies en ek sien daar's 'n ou oom en tannie wat by die til staan wat letterlik hulle goedjies een vir een uithaal om te kyk, kan hulle nog die volgende ding bekostig? Kan hulle nog die volgende ding bekostig? Dan nog 'n ding wat my bitter hartseer maak, daar's twee ouetjies in die winkel. Ek neem aan dit is studente. Hulle loop met die calculator om op te tel in die trolley te sit, op te tel in die trolley te sit, om te kyk kan hulle dit bekostig. Dis vir my hel hartseer. Dis frustrerend. Breek daai armoede oor jou lewe. Eerstens, begin bid. Tweedens, as Vader vir jou sê ja, kry vir jou daai aanlyn besigheid. Dit is wat ek gedoen het. Hierdie aanlyn besigheid is besig om my finansies om te draai. So kan dit jou nou ook omdraai. Kom ons vir my calculator hier onder as jy ook jou finansies wil omdraai en bereid is om die werk in te sit om daai calculator mentality te breek.